waarom hadden we zo'n neus op erin staan. Laten we beginnen. Misschien wel wat in de klas gesneden. Oké, gaan eerst een stukje. Soms met de hoogstoffen. Ik kan naar het weer uitkrijgen, maar ik weet niet of ik wegkom met dit niet. Kijk. Als ik daar kom, moet je maar net schreeuwen. Goed, Chloe. Skop met mijn mannen weer of iets. Oké. Voel het ook een beetje lichter? Nee, niet raar. Nog niet. Hier ook niet. Ik ga bijna lichter van de vloer. En dan gaat het iets onder. Afstoffen, oké?
geld betaal vir Ja, dit is al gewoon. Ik kan het ingevallen. Weer gevallen gekeken. Het is dan terugkom. Die door de maand is er een maand teruggegaan. En toen al gauw. Want dat is wel aan de woordkant gegeven maar een infectie uit te laten. Wat zijn infectie gehad? Okay. Ons rekord maar al ons goeder, altyd maar. Ja, die probleem is as nie elke ouer dit hanteer, dit manage nie, dan werk jy nie wind. Maar ik zie het voor, ik weet het niet. Ik moet zeggen, oh, als mensen al dit gaan maken, dit is mij, dat is wel. Want ik ga goed heel anders doen. Ja. Dus het is ook een rond, yes, weet jij. Ja. Dan sien jy op die internet, as jy kyk daar, dan sien jy baie mense. Dis ek weet nie eintlik of dit waar is nie, want ek weet nie. Hulle kop is vol van die goed, daar is soos honderde en honderde. Dink ek, dan moet jy met daai goed op jou kop. Hoe voel jy dit nie? Ja, jy moet seker mal word van daai. Ek was met deeltyd so veel. Ja, en ek dink as daar so 100 op jou kop is, so buite lê. En dan nog ek, dis ek is so 'n krap en kyk ek eers. Ja, maar hierdie gaan nou veel beter werk. Iemand met my, my kop jy gaan kom haal. Dat is so baie op my kop. Dit is nogal snaaks as jy dit sien dan jy kan so kop sommer van. Ja, nee. Kyk, jy gaan dit by sê. Dan is dit stukkies. Dit is so mooi lyk my liefde. Ons sny gedeeltelik droog en gedeeltelik nat. Dan kan ek sien dat daar kroontjies hier gaan maak. Oh, jammer. Dis sy baie kroontjies. Dis hoe dit slim is. Ja, nou verstaan ek. Dis presies wat hulle sê. Kyk op hier, kyk, wiskunde net. Ja. Dis dit. Goed met wiskunde. Baie. Awesome. Ja, dat is waar. Zo. Zie je, ik was nog niet op mijn beste voor. Wiskunde is dat is een mooi lijk. Wordt die dus zacht. Lekker zacht, nee? Dat is ook mooi hoor. So jullie is nog al die jaren in Kleus op? Ja, we hebben. Waar zijn we toe geweest? Oh ja, de office komt ons terug. Het is maar op morgen geleden. Je weet al, dan is het 2 jaar toen ons terug. Nou, nog altijd is zo. Koud. So bietjie. Sorry girl, ek kan nie help met die koue water nie. Dis 'n paar. Ons kry my klas, die een is vaste. In jou klas? Of nie? In my klas. Dis is die klas is nie. Nee, maar. Wat 'n graad is jy maar, hè? Precies. Moet groot zijn. Maar ze was achter haar groot. Ze zit nog zo bij. Oh, je hebt er ook niet meer bouwen. Mag het kort wees? Kijk hoe kort de zaak van groterie. Nee, is er een andere zaak. Ja, papa, oma was nog klein. Mama was ook klein geweest. Toch mooi en leuk. Papa, rij jij geniet bij zo'n auto doen? Alles moet die. Hou op de wel maar.
lekker nie, ons nou lekker stil ook hier, dus kom ek allemaal huis toe stuur om die goed doen. Kan ons lekker rustig wees, is iemand wat uit pla nie. Ons wil nie iemand ons nou die video ook doen, ons soek ons nie eindelijk haardroers en goed wat nou laas en honderde mense wat voor je inloop. Lekker op hierdie stoel, né? Ja. Kom maar lekker tot klaar, dat zie je ook. Daai kant, ja, ek kan daai kant al 'n bietjie beter sien. Ja. Ek kan voel haar rokkies is baie fyn en sag. Ja, dan heb ik het ook. Maar dit gaan net so, hulle sê eintlik op 16-jarige ouderdom kry jy ou volwasse hare sê. Ja. Ag, dit wissel ook van persoon tot persoon, maar Dat is ook nu geen, ja. ja, maar oor die algemeen kan jy daarna kyk. Jy daai ouderdom, ag soos wanneer soos wanneer die seuns ook nou begin te hormone change, meisies begin te hormone change. Dat dan wanneer hulle dan volwasse haartjies kry. Het ek al pryke gevoel wat ek nie kon voel of het regte hare is of het pryke is of het fake hare is. Dan jy weer aan die baie goed wees om dit te kan. Amper soos by tandarts, né? Met die stoel. Is jy nog by dieselfde? Wie wil nie gaan jy sny nie? Quentin, dat man van mij. Ja. En nou? Nou, dan kan je nou nog komen, ik het bos nu niet. Jy was nie eens. Ik moet mijn haren. So was nie maar. Ja, ik zou kijken video. Ja, die mans besef nie altyd hoeveel werk Ja, dat is waar. gaan nie, hè. Waarom mij van anderen dat ik ook maar zo? Erg. Wat is Chantal van julle? Mijn pizza zie. Goeie pizza. Ja. Maar dit is nou nie hoe jy ons... Jy het my advertentie gesien nie. Ja, advertentie. Sy het nie vir jou iets gesê nie. Nee, ja. Ek dink sy het my advertentie gesien nie. Iemand het my... sy het op die groep gevra, op die Krugersdorp community groep. Weet iemand waar sy haar hare kan skenk. Toe het 'n vriendinnetjie van my wat ook in julle skool is. Kom net sy onderwyseres daarso. Ilse Els. Is sy onderwyseres daar by julle skool? Nee. Haar kinders is daar. Haar kind is daar. Hulle dogtertjie se naam. Sy speel ook netbal. Lenay. Maar sy is nou al graad. Sy het nou, ek dink sy is al in jou graad. Lenay Els. Toe sy vir haar my nommertjie gestuur het, ek vir haar kontak. Sê van ons kan haar, sy het my gesê sy is weg vir die week, maar sy is vandag terug. Dit sê julle kom. Ja. Sy kan nou nie opdaag, dan sal dit vir haar 'n surprise wees. Wat zijn er op bos worden, maar joh. Dat is lekker hoor. Soos jy. Ja.
Oh, dat is ook lang te horen bij iemand. Dat is maar dat is wel lang betekent. Ons neem soos hare aan dink ek. Omdat dit so lyk op die vloer, maar dit is baie ek weet nie, seker besig om uit te groei. Dit is baie verskillende lengtes lyk dit vir my. En ek wel anders gesien. Hoe oud is jy nou? Ook 40. Ja, maar. Ja, maar wel ja. Kom dan. Nee, lyk nie soos dit nie. Lyk baie Allemaal vies. Ik moet ook maar net op haar kopie. Ik heb nu nog niet weer daar ook gezien. Ik van nou. Wat heb je afgekomen? Het gejump. Is het nou hier? Jump is goed raar hoor. Ja, goed van Quest voor me. Exactly wat ik al gezien Maar heb. ik denk dat is goed raar. Koi. Nee. Ver. Oh, hij is een Hulle kan seker 'n meter hoog spring. Oh. So ver. Ja. Dit is die probleem hier. Nou as die kinders speel, dan veral die meisietjies, die maatjies, hulle trek hulle koppies teen mekaar en hulle gee mekaar drukkies en goedjies en dan voor jy weet dan het daai maatjies se goggatjies na jou toe gespring. Oh, hij is toch al weer. Ik heb met budget gespeeld. Nu met die en die. Maar weet ik, koppen is schoon. Ja, weet dat niet. Maar als je nou hoort, bij de markt komt, dan weer dat je allemaal gaan kijken. Kies. Kijk, mooi hè? Oh ja. Dus dat is een duur hoor. Heute. Wow. Sy is 'n bietjie oud vir daai tipe styl dink ek. As hierdie tipe haarstyl is mooi vir daai ouderdomsgroep. Tot so ek is so 12, 10, 12. Nou, as jy dan groter is, dit is dan met hulle. Iets anders te kry. Ek is baie lief vir so kort haarstyl, soos daai vir my stel nie. Dat zou ook wat pixie zijn hoor. Pixie kel. Pixie kel. Want toen weer die koeling niet uit is, die is nog gewoon. Toen was je maar Ik heb op een printje geleid, maar het was mijn volgende, maar die baard is mijn. Ja, dat is vanaf kijken naar lekker terechtig nie, niks slecht nie. Dat dit hoort bij white mensen, je kan dan kruis zo op. Amper klaar. Kijk ben. Nou hoef je niet vanaand te shower nie. Sê maar jou man, jy het klaar jou was gekry, daar by die salon. Donker zal wel opkomen. So jy sê my nommer nog op die voor van daai tyd af. Ja, maar je kan nog net dan ook dollar komen weer. Sis, maar jy het my nooit gebel toe jy jou hare gesny het. Ik heb nooit gedaan daar nie. Ik weet nog hier nie. Jy moes net op jou memory gaan en sê, wag, laat ek kyk of daar nie 'n haarkapper op my foon is. Oh, hoe zei dat? Ik ga nou weer daar. Hurry and book now.
ek sien nogal baie keer my vriend se dogter ook, hulle het ook al by die Pakistanis gaan sny. Ek weet nie watter Pakistanis hulle gesny het nie. Oor, dis ook nie van die boer. Maar man op hy gaan en hy sny vir haar op. Ek het nou daar by Key West, dit daar van daai het ek nog sien hy's goedkoop. Nog ek so. Hulle is goedkoop, hulle is sleg in die pryse. Toe hy daar my charge gehoor my nou R180 vra van my. Ek sê, wow, jy charge aan 60, hoe werk dit nou? Nee, maar dit is lang haar. Ag, asseblief. Het was baie minder werk, want omdat hulle my haar gedoen het, hulle dit net reg gekam en net so stuk agter. Net 'n vriend van ja. Ek sê nou, what the hell, daai mans style van ons baie langer. Ja, Nou, maar dit's langer hier. streepie en wat. Nou, goed dat hulle so inskeer en alles. Maar dit skerm, maar weet ons gaan te doen nou. Dit het geweet, kon ek maar net so nou. Maar was jy heel hard gesny? Vroue gaan kapot toe gegaan het en dan miskien 120, ja. Ja. Maar okay, hulle het daar my baard ook geskeer, so. Steeds. Te mooi! Sjoe! Beautiful sissie. Oh. Nou gaan jy sommer 'n klomp nuwe boyfriends kry. Sjoe! Dan moet jy net vir hulle sê die oom wat jou hare gesny het, sê jy is te jonk om 'n boyfriend te hê, né? Gaan jy vir hulle sê? Wat is jou boyfriendjie se naam? Ik heb niet. Het jy twee? Nee. Ek tog nou jy maar dat iemand se naam genoem. Braakie. Bradley. Wow, moet die. Dat kan je foto hè? Ons gaan nou kyk net. Ons gaan nou. Like jij? Nice, die pas in de siggie hoor. Beautiful. Wie wil jij? Oh.